Die raswet is bloot deel van een groter bedelingsprobleem in Suid-Afrika. Onderliggend tot hierdie bedelingsprobleem is die ANC se ideologie van staatscentralisme, rasmalheid, gulsigheid en bloot nutteloosheid. Dit is diezelfde bedelingsprobleem wat ons ligte afsit, ons openbare gezondheidszorgstelsel vernietig, ons treinstelsel ontspoor, die SAL laat val, die NEL laat ontplof en ons paaie 4x4 routes maak. Natuurlijk beveg solidariteit hier die bedeling, soos bijvoorbeeld ons hofsaak teen die nieuwe raswet. Ons groot antwoord is echter een ander bedeling. Een bedeling waar ons self verantwoordelijkheid neem. Een gemeenskap antwoord, ander kan die staat. Ons som dit op in die woorde, ons sal self. Binnen die groter solidariteitbeweging is solidariteit se groot taak om te help dat mense goed kan werk en hulle volle potentiaal kan bereik. Ons groot taak is dus om te help met werk en opleiding. Aan die werkkant sorg solidariteit dat ons mense in die werkplek beskerm word. Een groot fokus word geplaas om skoliere toe te rus om die regte beroepskeuses te maak. Hulp word gegee vir ons opleidingsinstellings, werk word gefaciliteer en een netwerk van beroepsnetwerke word gevestig. En al hierdie dinge word verpak in een nieuwe platform waar mense op een groot skaal mekaar gaan help. Akademia het ook nou een op-campus aanbod. Daar is nou 2 koshuise en volgende jaar gaan daar 4 wees. 64 nieuwe programme word ontwikkeld. Een nieuwe campus voor Academia gaan gebouwd worden. Dit gaan een project van meer as 2 miljard rand wees. Soltech se nieuwe campus is een monument van hoop. Dit het weer gehelp om die trots in die ambagsberoep terug te brengen. Behalve die ambagsberoep het Soltech ook nou kwalificaties in die IT-beroepen ontwikkeld. Daar is pas begin om een splinternieuwe 400 bed koshuis voor Soltech te bouwen. Boka Roo opleiding op Urania focus op landbouwopleiding, bouwvaardighede en thuisverzorging. Daar word nou studentenverblijf, nieuwe werkswinkels en kantore gebouw. Een nieuwe campus word ook beplan. Die Solidariteit Helpende Hand Opleidingsinstituut focus op verzorgingsberoepen. Thuisverzorging in jou eie taal is een reuse behoefte. Hulle het pas een nieuwe campus in Pretoria opgemaak. Die volgende stappe is kursusse in versorgingsverwante beroepe. Die Solidariteit Helpende Hand Studietrust gaan vanjaar ongeveer 50 miljoen randse studiefondse toeken. Dit is rentevrye studielenings. Die onderliggende waarde wat aan studenten oorgedra is, is dat jy gehelp is. Help nou iemand anders. Die terugbetalingskoers is bijna 100%. Behalwe die Solidariteit Studiefondse, bestuur die Studietrust nou al 210 verskillende fondse. Die Solidariteit Skoleondersteuningsentrum help Afrikaanse skole om uitnemend te bly. 62 skole gebruik Wolkskool. 38.500 kinders word deur Wolkskool gehelp. Bykans 4.500 onderwysers word jaarliks deur die SOS opgeleid. Die groot opwindende project wat eerstdaags gaan afskop is een modelskool wat gebouw gaan word. Hierdie modelskool gaan die inzet wees vir die ontwikkeling van een skoleconcessiemodel wat gemeenskappe in staat gaan stel om wereldklas Afrikaanse skole te bou. Die Soltech campus is deur Kanton gebouw. Die nieuwe Soltech koshuis word deur Kanton gebouw. Die modelskool gaan deur Kanton gebouw word. En die nieuwe Academia campus gaan deur Kanton gebouw word. Kanton is uit die Solidariteit Beweging gebore en is een eiendomsontwikkelingsmaatskappy wat leefruimtes vir Afrikaans bou. Hy bou vennootskappe tussen kultuur en kapitaal en pak projekte op so'n manier aan dat het aanloklik is vir beleggers wat sterk voel oor die saak, maar ook 'n opbrengs wil verdien. Aan die een kant veg ons teen 'n bedeling wat ons wil versmoor. Ons moet teen bijvoorbeeld die nieuwe raswette veg. Die groot antwoord is echter om een nieuwe bedeling te skep wat mense in staat stel om te kan werk
en hulle volle potentiaal bereik. En elke solidariteit lid help bou. Dis julle 10 rande wat help om die solidariteit boufonds sterk te maak. Nog 5 rand van lidmaatskapgelde maak die studiefondse sterk. Duisende ander mense gee ook 'n maandelikse debietorde. Dit is dus jy wat hierdie nuwe bedeling bou. Hierdie bedeling gaan rasmalheid troef. Werkgevers staan in rye om Soltech studente in diens te neem. Hulle soek goeie vaardighede en gesonde werketiek. Op die langtermyn wen dit altyd. Ons sal na 5 jaar sien wie se strategie is die beste. Ramaphosa se raswet wat sentraal sy mense deur 'n stelsel verslaaf of solidariteit se strategie om deur werk en opleiding mense te bevry. Die solidariteit beweging bou egter aan 'n nuwe bedeling wat veel groter is as werk en opleiding. Veiligheid is een van ons grootste uitdagings. Afriforum het Forum Sekuriteit gevestig. Hulle het wagte, doen batebeskerming, gee opleiding en doen monitering. Forum Sekuriteit doen ook ligondersteuning en het die afgelope jaar 100 rommeltuigvleeniers opgelei. Afriforum het 166 buurtwagte en kan op enige gegewe stadium meer as 6000 patrolleerders mobiliseer. Ons almal word geraak deur verval van munisipale infrastruktuur. Afriforum het reeds 150 takke dwars oor die land. Hulle neem verantwoordelikheid om slaggate reg te maak, vullisterreine te rehabiliteer, watergehalte te bepaal en te herstel en om energieantwoorde te kry. Ons mense kry swaar. Die uitdaging is om gemeenskappe te mobiliseer om mekaar te help. Die solidariteit helpende hand het so wat 200 takke en dorpsverteenwoordigers. Die fokus is op gemeenskapsontwikkeling. Die solidariteit helpende hand het 14 maatskaplike werkers in diens. 8500 hulpversoeke is in 2022 deur die maatskaplike werkers ontvang. Daar is 120 ons winkels wat deur tweedehandse winkels se opbrengs 'n reuse verskil in mense se lewens maak. Die Orania Ontwikkelingsmaatskappy bied ondersteuning om Orania te ontwikkel van 'n dorp tot 'n stad. Afrikaners het ook 'n plek nodig. Daar is pas 'n stadsontwikkelingsplan goedgekeur en infrastruktuur word in plek gesit om die groei moontlik te maak. 'n Nuwe rioolplaas is onlangs gebou. Die dorp se nuwe elektrisiteitsinfrastruktuur gaan inwoners eersdaags vry van beerdkrag maak. Kulturele selfvertroue is noodsaaklik vir ons gemeenskap om te oorleef. Die FHK versorg Afrikaner erfenis, bevorder Afrikaans as taal, kultuur en geskiedenis en het ook nou die bestuursverantwoordelikheid om die Voortrekker Monument te red en sterk te maak. Afriforum Theater speel 'n groot rol om die kunste te bevorder. Selfs in vandag se wêreld van sosiale media is gebalanseerde media noodsaaklik vir binding en inligting van 'n gemeenskap. Marula Media is nou die grootste aanlyn Afrikaanse mediahuis in die land met 'n reuse 2,2 miljoen unieke gebruikers. Marula vervaardig ook radioprogramme vir 'n groot netwerk van Afrikaanse radiostasies. Pretoria FM is ook 'n vriend van die solidariteit beweging. Die nuutste toevoeging tot die solidariteit beweging se media aanbod is Afriforum TV. Om op te som. Ons word bedreig deur 'n bedeling waar 'n nuttelose staat met gulsige individuele oogmerke die samelewing sentraal wil bestuur. Die raswet is weer 'n voorbeeld daarvan. Ons moet die vergrype in hierdie bedeling beveg. Die solidariteit beweging bou egter nog harder aan 'n ander bedeling met die slagspreuk ons sal self. En in hierdie bedeling is ons vry om selfverantwoordelikheid te neem, sodat ons en ons mense vry, veilig en voorspoedig kan wees.